Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 44 of the Afrikaans reading of the Holy Quran, die Heilige Quran. Die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. Alhamdulillah. May Allah subhanahu wa ta'ala reward Imam Baker abundantly. Ameen. You can get copies of the Quran from the IGM +2731 304 6883. Or if you're in South Africa, then it's 031 304 6883, or from the IPCI 031 306 002607, or MJC from Cape Town 021 6844 606, or from Tshwane Pretoria 012 374 6102. And this particular copy of the Afrikaans Quran, I obtained it from my friend Jones, who managed to get it from Muhammad's Hardware. May Allah subhanahu wa ta'ala reward everyone involved in this process. Ameen. The Heilige Quran by Imam Baker. We have completed Surah Al-Fatiha and we are busy with Surah Al-Baqarah, which is Decree, comprising 286 verses, the longest chapter of the Quran, right? A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hoofstuk 2, Decree, Surah 2, Surah Al-Baqarah, afdeling 29, die egskeiding. Egskeiding mag tweemaal uitgespreek word. Behou hulle dan op 'n behoorlike wyse of laat hulle met minsaamheid gaan. En dit is julle nie veroorloof om hulle iets te ontneem wat julle vroeër aan hulle gegee het as bruidskat nie, behalwe as albei vrees dat hulle nie die bepalinge van Allah kan nakom nie. En as julle familielede vrees dat hulle Allah se bepalinge nie kan nakom nie, dan is hulle twee sonder blaam met betrekking tot dit wat sy teruggegee om daardeur vry te word. Let me just get a pencil. Hierdie dinge is beperkinge wat deur Allah daar gestel is. Oorskry hulle dus nie. En hulle wat die perke wat Allah stel oorskry, hulle is die sondaars. En hy haar vir die derde maal skei. Nota 22. Die onherroepelike egskeiding, the irrevocable divorce, right? Die onherroepelike egskeiding. As hy haar vir die derde maal skei, is sy hom nie meer geoorloof voordat sy met 'n ander eggenoot in die huwelik tree nie. En as hy die ander eggenoot, van haar skei, sal dit geen oortreding wees as hulle weer na mekaar terugkeer nie, mits hulle oortuig is dat hulle die beperkinge van Allah voorskryf in ag kan neem. Dit is die beperkinge van Allah wat hy openbaar aan 'n volk wat verstaan. En wanneer jy van vroue skei en hulle bereik die einde van die voorgeskrewe tydperk, neem hulle terug op 'n behoorlike manier of stuur hulle op 'n betaamlike wyse weg. Maar moenie hulle terugneem tot hulle skade nie, sodat julle nie die voorgeskrewe grense oorskry nie. En wie dit doen, pleeg sekerlik 'n onreg teenoor homself aan, en drywe nie die spot met Allah se gebooie nie, en dink aan Allah en aan sy gunste aan julle en aan dit wat hy julle deur die boek geopenbaar het, en aan die wysheid waarmee hy julle vermaan. En kom julle plig teenoor Allah na, en weet, hy is die kenner van alles. Hy is die kenner van alles. That was 44, so we're coming to 45. Join me in the next episode, which is episode number 45. Alhamdulillah Rabbil Alameen.